Ons praat nog steeds oor Lukas 2, waar die Here gesê dat hy gaan vrede op die aarde tussen mense bewerkstellig. En ons kom al 'n geruime tyd saam, ek kan onmoontlik alles herhaal, dit, as jy dit wat jy gemis het graag wil ophaal, daar is CD's beskikbaar achter, praat maar net met Belinda hulle en kry dit. Wat ons verlede week ook gepraat het, en is hierdie vraag wat altyd opkom, wanneer ons die evangelie van Godse genade verkondig, soos dat hy verkondig moet word, dan kom hierdie vraag altyd op. Pastoor, sê jy nou met ander woorde, dat een mens kan nou maar aangaan in Sondag soos jy wil? En ons het dit baie duidelik gesê, die Bybel sê nee, duisendmaal nee. Godse genade is nie een lisensie om te sondig nie, dis een krag om jou te help om nie te sondig nie. Godse genade is nie een vrypas om te doen nou net wat jy wil nie, dit is die, grace is God's power inside of you to do what you cannot do. Hy gee jou die vermoe, hy gee jou die ywer, die lust, die begeerte om nie die verkeerde dinge te doen nie. Ons weet, ons bestaan uit een lichaam, siel en gees. Hierdie lichaam het nie een saak of jy die Here dien of nie dien nie. Hy wil net lekker lewe op die aarde, want dis al waar hy gaan bestaan op die aarde. En jou siel word gered in die proces, maar jou gees behoort aan God. So jou gees word gevuld deur die Heilige Gees, die oomblik as jy weergebore word, en dan begin jou heiligmakingslewe waar jou gees jou lichaam in lijn en jou siel in lijn bring met Godse woord om sy wil te doen. Dit is wat ons noem om kind van God te wees. Kind van God te wees beteken nie, jy staan van jou knieën af op en nou is jy 100% en jy fouteer nooit weer nie. Groot verrassing vir jou, jy gaan weer sondig en weer verkeer doen en weer verkeer doen. Maar die feit dat jy foute maak en sonde doen omdat jy in die vlees is, beteken nie dat jy 'n sondige natuur het nie. Dit beteken nie dat jy 'n ou gedagte het, patroon het, 'n ou kop het wat nog nie verander het nie. En daarom sê die Bybel in Romeine 12 vers 2, word verander deur die vernieuwing van jou gedagtes, sodat jy kan weet wat die perfekte wil van God vir jou lewe is. Ok, so verlede week het ons gesê, nee, dit is dom om in sonde te lewe as jy 'n kind van God is. Dit is verkeerd, want die vyand gaan definitief die spasie wat jy hom gee gebruik om in jou lewe chaos te veroorsaak. En dan moet jy nie sê die Here straf jou nie, want die Here het niks daarmee te doen nie. Na Jesus Christus het God niemand meer gestraf nie. Straf hy ook niemand meer nie. Hy het al die straf wat vir ons die vrede aangebring het, het hy op Christus uitgestort. En Christus het die volle prys betaal, die hele prys betaal. Daar is niks meer oor vir my en vir jou om te betaal nie. Hy het alles betaal. So God straf nou nie meer iets wat hy klaar gestraf het nie. Die straf wat mense ervaar vandag is die sonde wat jou straf, die duivel wat vir jou pak gee. Hy eet jou koekies op en hy gooi die papierkie weg en hy sê net dankie. En ek gelede week het gesê, nou wil ek vandag een ander saak aanraak wat ook nogal baie opkom. En dit is, pastoor, kan ek my verlossing verloor? Jy sal verbaas wees as jy vandag vir die gemiddelde Christen sou vra, is jy seker jy gaan hemel toe? Dan gaan hy nou vir jou, die gemiddelde ou gaan vir jou sê, gemiddelde Christen gaan vir jou sê, wel ons allemaal moet sien. Wel, ek is nie heeltemaal seker nie, maar ek doe my beste. Ek gaan probeer om dit te maak. Jy sien, daar is een mate van onsekerheid by die gemiddelde Christen, omdat hy nie verstaan wat sê Godse genade vir my en vir jou nie. Ek wil vanmorgen hierdie stelling maak, en ek wil hê dat jy moet my deurluister, en ek sal nie vandag alles kan sê wat ek graag wil sê nie, maar ek gaan vrydagoggend daarmee aangaan, en ek wil jy moet hoor wat dit beteken. Een kind, een ware weergebore, geesgevulde kind van die Here, kan nie sy verlossing verloor nie. Hy kan nie sy verlossing verloor nie. Hy kan het weggooi, maar dit is een opsetlike daad, wat Hebreërs 6 van praat, waar hy dit weggooi, en sy rug op God draai en wegstap, dan sê die Bybel, hy kan nie weer tot bekering kom nie, want hy Jesus Christus van voor afwees gekruisig. Maar gaan lees die stappe wat hy moet deurgaan om dit te doen. Dit is moeilik vir 'n kind van God, wat weergebore is en die Heilige Gees ontvang het om verlore te raak.
Dis moeilik hoekom, want Christus het vir my en vir jou 'n ewige verlossing teweeggebring. Hy sê, die hand wat ek een keer geneem het, sal ek nooit weer los nie. Hy sê, kyk, ek is met jou tot aan die volleinding van hierdie wereld. En dat is nog baie ander skrifte, maar ek wil hê jy moet hoor. So ek gaan nou aanloop hê daarna toe en ek wil hê jy moet mooi luister. Jesus het vir die hele wereld sy sondes gesterf en nie net vir die wat hy geweet het, gaan hom aanneem nie. Ons gou glad nie in die uitverkiesingsleer dat hy net sekere mense uitgekies het om gered te word en ander het uitgekies om verlore te gaan nie. Dis nie God nie. Hy het vir die hele wereld sy sondes gesterf. Tot vir Adolf Hitler sy sondes het hy gesterf. En ek weet nêrens staan daar dat Adolf Hitler het Jesus Christus aangeneem nie. Hy het astroloog gaan sien en waarsêers gaan sien en sulke goed gesien. So as Adolf Hitler nie in die hemel is nie, is hy in die hel. En as hy in die hel is, is hy in die hel omdat hy nie die prys wat Jesus klaar vir hom betaal het, gevat het en geglo het nie. Jesus het vir die hele wereld, elke mens se sondes ter gesterf. Ons kyk in 1 Johannes 2 vers 2. Hy is 'n versoening vir ons sondes. Nie net alleen vir ons se nie, maar ook vir die van die hele wereld. Sien jy dit? Ek sê dit nie, die Bybel sê dit. God het reeds betaling gemaak. En al hoe ek en jy dit kan ons eiendom maak, is om te glo wat hy dit is so, en dit dan te aanvaar. To take hold of it. Lambano. Beteken, dis myne. Ek neem het in besit. Ek dink in die week daaraan, een plek sê die Bybel, in Nuwe Testament, vra een van die disippels vir die mense, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowe geword het? Toe sê hulle, ons het nie eers geweet, daar is die Heilige Gees nie. Toe het hy hand op hulle gelê en die Heilige Gees vir hulle gegee. Een plek sê Jesus, hy blaas oor hulle en hy sê, ontvang die Heilige Gees. Ontvang die Heilige Gees beteken, to take hold of die Heilige Gees. Hoe ontvang 'n kind van God die Heilige Gees, om na God se woord toe te gaan en te kyk, wat sê hy van die Heilige Gees? Hoe ek ontvang om, die Bybel sê op een plek, as jy vra. Hy sê, as jylle wat sleg is weet om goeie gawes aan jylle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? Aan die wat hom vra? So jy kom tot bekering, jy glo in die werk van Jesus Christus en dan vra jy vir die Heilige Gees en die Here gee jou sy Heilige Gees en dit is die Heilige Gees wat elke dag saam met jou stap en jou leer om in hierdie pad suksesvol te lewe. Is die Heilige Gees wat jou optel as jy geval het. Is die Heilige Gees wat jou dra. Elke mens moet in geloof ontvang wat God al klaar deur genade gedoen het, voordat dit enige uitwerking in sy of haar lewe kan hê. Ek wil dit weer sê, wat jy ook al in hierdie lewe van God af gaan kry, gaan dit wees wat jy ontvang het. En die woordie is lambano. Wat jy ontvang het, jou eiendom gemaak het. Jy kan vanmorgen uitstap met niks. En dit sal niemand se skuld wees, behalwe jou eie nie, want jy dit nie ontvang nie. Maar jy kan vanmorgen uitstap, verskoon die uitdrukking, dik geëet. Versadig, hoekom? Want jy was honger, en jy het 'n verwagting gehad, en jy het gesê, bring it on, ek wil het hee, ek wil het hee, want ek het dit nodig in my gees, wil ek heerlik versadig wees. Maar jy kan het net doen, wanneer jy het in geloof aanneem, en dit jou eiendom maak. Want ons, ek en jy, is gered, uit genade, maar deur geloof. Nie net genade nie, en ook nie net geloof nie. Dat is een balans. Uit genade, deur geloof. God het sy deel gedoen, is die genade, ons deel is die geloof. Of vat dit en maak het ons eie. Efesiërs 2 vers 8 sê dit baie duidelik. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit is nie uit julle self nie. Dit is 'n geskenk, 'n gawe van God. And this salvation is not of yourselves, not through your own efforts, but it is the undeserved, gracious gift of God. Jo, hy sê dit mooi. Sê dit nie mooi nie. Jo, dis niks wat jy gedoen het nie. God se genade het jou gegee.
En toe hy gee, toe sê jy dankie. Dankie is die grootste geloofwoord. Dankie. En nou is jy sy kind. Nie op grond van wat jy gedoen het, jou vermoë, jou efforts en al die goedes nie. Niks van jou nie. Het is hy dit gegee. Genade is dit wat God vir ons gedoen het, sonder enige bydra van ons kant af. Heeltemal onafhanklik van wat ons verdien. Net as ek nou vanmorgen vir jou sê, jy is kostbaar, jy is waardevol, jy is hooggeag, en God is baie lief vir jou. Dan is een mens geneig om te dink, ja, pastoor, jy ken nie my lewe nie. Jy weet nie wat in my lewe aangaan nie. Sien jy, wat doen ons? En dan sê die Heer, ek is baie lief van jou, ek het jou gered, jy is my kind, ek is baie lief van jou. En dan sê, maar wat van, maar kwalificeer ek, maar sien jy, ons bring dadelijk, kom dadelijk terug, ek gaan nou dit weer sê daar. Die enigste manier hoe Godse genade enige uitwerking in jou leven kan hê, is as jy geloof daarin sit. Die enigste manier, as jy geloof daarin sit, nie prestatie nie, nie vermoe nie, nie eie goed nie, geloof daarin. Geloof in dit wat hy gedoen het vir my en vir jou klaar. Godse genade wat verlossing bring, is tot allemaal se beskikking, maar nie allemaal reageer daarop nie. Jy moet oorbroer en sister, volgens die Heere, as het van God afhang, is die hele wereld klaar gered, want hy het klaar vir allemaal se sondes betaal. Maar ek en jy weet, allemaal is nie gered nie. En die enigste rede is, omdat hulle nie die verlossingsprys aanvaar het, en dat hulle eiendom gemaakt nie. Daar gaan miljoene, hoor mooi, daar gaan miljoene godsdienstige mense hel toe, omdat hulle dink dat deur hulle godsdienstige dinge wat hulle doen, kan hulle betaal vir hulle sondige lewenswyse. Miljoene mense, hulle is opreg. Hulle is opreg, maar hulle is opreg verkeerd. Sien, jy kan opreg wees, maar jy kan opreg verkeerd wees. Ek meen, ek het al met moslims gewerk, ek het voordat ek pastoor geword het, was ek in die mark gewerk in Springs, en ons het met baie moslims gepraat daar, met al die geloof daar gekry, allemaal gepraat, en daar was oprechte mense, oprecht, so oprecht, jy kan nie glo hoe oprecht is hulle nie, maar hulle is oprecht verkeerd. Jou oprechtheid vat jou nie hemel toe nie, dit waar jy in glo, vat jou hemel toe. Kijk, net in die verlede maand was hier iemand gewees wat klomp goed kom sê het oor Gansbaai. En wanneer hy daar oor praat, dan raak hy emotioneel. En dan huil hy. So opreg is hy. Maar goed, hy sê het verkeerd. God oordeel ons nie meer nie. Hy straf ons nie meer nie. Hy is opreg verkeerd. Oké. Okay. Die Christendom is die enigste geloof wat 'n verlosser het. Jy geweet, daar is soveel gelowe in hierdie wereld, maar die Christen geloof is die enigste geloof wat 'n verlosser het. Elke ander geloof glo dat jy word deur jou goeie werke, kom jy in aanmerking vir jou, wat jy ook al gaan kry hierna. Hulle glo, jy moet iets doen, jy moet presteer of iets doen om in aanmerking te kom. Dit is tragies om te sê, dat daar miljoene Christene is oor die wereld, in die kerke, wat net soos die moslims en die hindoes en die boeddhiste probeer om goed genoeg te wees, sodat God hulle sal aanvaar. Wat is die verskil dan tussen die christelike geloof en enige ander geloof, as jy dink dat jy deur jou werke iets kan doen om aanvaar te word? Terwyl die Bybel sê dat niks wat jy doen, kan jy aanvaar nie. As 'n toegewyde moslim, ek praat nou regtig, 'n toegewyde, opregte moslim voor die hemelpoort moet kom staan, en die engel sou vir hom vra, op grond van wat moet ons jou hier toelaat? En hy sou sê, maar ek het elke jaar, het ek met Ramadan, het ek gevas. Ek het gereeld goeie dinge gedoen vir die armes. Ek het 5 keer op 'n dag gebid, en elke vrydagmiddag 2 uur maak ek my besigheid toe, en dan gaan bid ek. Ek dink ek verdien om in te gaan. En as die hindoe sou kom en hy sê, maar ek het al die feeste wat ons het en die miljoene gode wat ons het, het ek aanbid en ek was getrou by die feeste en ek het alles gedoen wat ek kon kan. En as die boeddha sou sê, maar ek het my hele lewe gewy in armoede, ek het nooit enige geld gejaag nie en ek het goed gedoen van die armes. En as jy Christen sou kom en hy sê, ek het elke Sondag kerk toe gegaan en ek het my offergawes gegee, ek het my Bybel gelees en ek het gebid en ek het al die goeie goed gedoen, sou almal van hulle die hemel geweier gewees het.
Want daar is net een regte antwoord. Op grond van wat Jesus Christus gedoen het aan die kruis van Golgotha en ek my geloof in hom geplaas het en hy is my verlosser op grond daarvan en die hemelse deure sal oopswaai, want dat is die regte antwoord. Niks wat ek en jy doen nie. Maar die Bybel leer ons dat wanneer ons tot bekering gekom het, weergebore is, gevul met die Heilige Gees, dan is die vrug van ons lewe goeie werke. Nie die wortels nie, die vrug van ons lewe goeie werke. Daarom is 'n kind van die Here, doen hy goeie goed, nie om beter te word, sodat hy aanvaar kan word nie, maar omdat hy al klaar aanvaar is, toe hy nog niks gedoen het nie. Aanvaar is, is hy nou toegelaat en kan hy doen hy nou hierdie dinge. Christenskap is nie performance-based nie. Christenskap word nie beoordeel op jou prestaties nie. Christenskap, 'n ware kind van die Here is, ek is ingetap, gekonnekteer met my verlosser, deur die Heilige Gees wat in my is, en hy is my enigste bron van krag en van lewe. Dis die regte antwoord sou wees, Christus Jesus, glo ek, hy het my verlos. Weet jy, terwyl ek voorberei, toe dink ek dan, niemand het regtig meer 'n verskoning nie. Jy kan tot gaan Google. Ek het gaan Google. Hoe kan ek gered word? Ek het eers vir Google gevra, Siri vra, how can I get to heaven? Toe sê sy, I don't know that question. As ek praat van die hemel, wil sy my nie antwoord nie. Maar as ek sê, how can I get saved? Sy sê, this is what I found on the web. En sy geef my skrif op skrif. Dis wonderlik. Jy het nie meer verskoning nie, as jy hom soek, sal jy hom vind. Hy sal hom jou laat vind, as jy hom soek. Daar is ander wat, hier is die tragedie van die kerk. Daar is ander wat waarlik weergebore is. Maar hulle Christenskap bevoordeel hulle glad nie in hierdie lewe nie. Hulle lyk soos die wêreld, hulle suffer soos die wêreld, hulle gaan dieselfde goed deur as die wêreld deur gaan. Dit lyk amper nie asof daar 'n verskil is nie. Inteendeel, daar's mense wat weergebore is, wie se kollega by die werk nie eens weet hy's weergebore nie. As so 'n persoon in hegtenis geneem word omdat hy 'n Christen is, sal hy niks kry, niks in sy lewe kry om voor aangekla te word nie. Hulle sal hom weer vrylaat, sê nee, okay. Hoekom? Want hy het nie daai uitlewing van die Heilige Gees. Hy het nie daai oorloop van die Heilige Gees nie. Hy het nie daai geloof in dit wat Christus gedoen nie. Ek is weergebore, ja, en ek gaan kerk toe en ek lees my Bybel en alles en ek is gered. Ek wil nie sê die persoon is nie gered nie, die persoon is gered. Want as jy in Jesus Christus glo, as jy die Bybel sê, elke een wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God genoem te word, maar hulle het nog nie ingetap in die voordele daarvan, om te weet, ek het 'n groter krag in my, as wat in die wêreld is nie. Hulle het nog nie begin om hulle geloof te sit en sê, Here, ek weier dat hierdie goed in my lewe manifesteer. Ek kanselleer dit in Jesus se naam. Ek aanvaar nie hierdie krankheid nie. Ek aanvaar nie hierdie kursus wat op my pad langs kom nie. Ek en my vrou gaan ook nou deur 'n kursus, maar ek wil jou sê, ek het plaag gesê, Here, ek aanvaar nie hierdie kursus nie. Aanvaar dit nie, want dit is nie volgens God se woord nie. En as hy slag kom, sal dit sê, daar's niks. Ek aanvaar nie, ons aanvaar dit nie, ons weier dit in Jesus se naam. Daar's baie mense wat vandag op pad is hemel toe, en hulle sing het ook, ek is op my pad hemel toe, maar net in hulle binnenkamer, in die geheim, geheime agente vir Jesus Christus, praat nie een woord buitenkant nie. Hulle aanvaar, hulle kan nie hierdie voordele, om kind van God te wees, geniet nie, want hulle kan het nie in hulle vriendekring praat nie. Hulle kan het nie sê nie, want hulle hou dit vir myself. Pastoor, my geloof is my eie saak. Wonderlik. Hulle werk om hulle self meer aanvaarbaar te maak deur kleredrag, deur tradities en ander goed te doen. As 'n sekere geloof in ons land, oor die wêreld, wat 'n sekere klere dra. Die vrouens het hoede op met 'n bolletjie en swart kouse en blou rokke. En hulle glo dit is wat hulle moet doen. Spandereens noem ons hulle.
Ek veroordeel hulle nie, maar jou blou rok en jou bolletjie gaan jou nie 'n beter kind van die Here maak nie. Toe ons in die kerk begin het, toe ek my verstand gekry het, moes die vrouens hulle hoede opsit. Dit is baie streng geweest, sy kous aantrek hertoe, en jy wag het nie my broek aan te trek nie. Want ons het ons gesê, daar in die Bybel staan, 'n vrou mag nie manskleere aantrek nie. Maar as jy mooi gaan lees, dan staan daar oorlogskleere. Gaan lees in die oorspronkelijke taal. Ons het sommer gesê, dis nou die langbroek daai, daar staan nou die langbroek, maar het staan nie daar nie. My vrou is, die pastoor het my vrou kon sien, sê, sister, jou man is geroep vir die bediening, jy moet jou oorbelle uithaal, en jou lipstiek los. So, daar goed het ons gedink, ons het gedink, en hulle was oprecht, maar hulle was oprecht verkeerd. Dis oprechte mense, maar is oprecht verkeerd. Niks wat jy doen, niks wat jy aantrek, gaan jou beter maak nie. God het jou lief net soos jy is, maar hy gaan jou los soos jy is nie. Hy gaan jou verander. So, mense wat in die traditie is, in die kultuur is, verloor een macht om voordele wat die Bybel vir hom of haar inhou, verloor hulle, omdat hulle heel tyd onder hierdie druk is van, ek moet nie dit en dit. Dat soos, ons het die pad so nou gemaakt, het party van ons kon het self nie stap nie, die meeste van ons kon het self nie stap nie, ons het een baie nou paadjie gemaakt. Ons weet, God is almagtig, maar ons twyfel baie keer oor sy krag, om sy krag tot ons voorbedeel aan te wend. Want as ek nou vir jou so sê, die Here wil dit vir jou doen, dan eerste wat jy dink is, maar hoekom sal hy dit vir my wil doen? Sien jy, ek kom weer terug na wat ek gesê het. Ons weet, God is almagtig. Die rede hoekom ons so voel is, omdat ons nog steeds voel dat hy ons sondes teen ons hou. Nou, kom ons kry nou net eers hierdie, ek wil 'n bietjie later sê, maar kan ons maar nou sê, dat niemand wat vanmôre hier sit, het is sonder sonde nie. Niemand wat hier sit, jy kan maar so vroom blyk soos wat jy wil, niemand is nie. En ek gaan nou nie sê, hoekom sê die Bybel dit? Niemand is nie. Almal maak foute. Wanneer jy 'n fout maak, of het so groot is, of so groot is, is 'n fout. Ok? Dis soos wanneer jy 'n groot glas het, en jy vat 'n .22 en jy skiet 'n klein gaatjie deur hom, of jy vat 'n kar en jy ry deur hom, jy moet die glas vervang, want hy is stikkend. Ek wil hê dat jy moet mooi verstaan, niemand op hierdie aardbol is sonder sonde nie, sonder foute nie. Dat ons net eers daai kry. En die rede hoekom die Heilige Gees vir my en vir jou oortuig van sonde, geregtigheid, van oordeel, is nie omdat God ons gaan straf as ons sonde doen nie, maar is omdat hy nie wil hê dat die vyand in jou lewe moet inkom en verwoesting saai nie. Wil ek weer sê, dis ons geestelikheid bestaan nie net uit God en my nie. Dat is die derde party, Satan. God het my lief met die ewige liefde, Satan haat my met die passie. Hoekom? Want ek lyk soos Jesus. Amen. Hy sien hom, kyk, God is gees, en God werk met my gees, ne? Satan is 'n gees, en hy sien my gees. So as ek Jesus Christus in my het, en die Bybel sê, ek het die volheid van die Godheid in my, that greater is he that is in me, dan weet die vyand dit ook, en hy sien dit ook, so hy haat my met 'n passie. Sou ek dan nou ongehoorsaam raak aan dit wat die Here sê ek moet doen? Want ek het net nou gesê, almal is 'n sonde. Die Bybel sê, en ek gaan dit nou vir jou lees, sê nie net dat as jy verkeerde dinge doen, is dit sonde nie. Hy sê ook, as jy weet wat jy moet doen, en jy doen dit nie, is dit sonde. So jy kan iemand vanmôre sit wat 100% lewe, dat is geen sonde. Hy doen niks verkeerd nie, maar hy laat na om iets te doen, sê die Bybel, dan is dit ook verkeerd. Dan kan dit die klein gaatjie in die glas wees. Onder die wet kry jy nooit 100% nie. As ons geestelikheid of ons vermoë om hemel toe te gaan, sou afhang van die feit dat ons hierdie dak, of sê kom ons sê die lig, hy is 'n bietjie nader.
As ons moet spring van die grond af en die lig raak, kan ons hemel toe gaan. Wie zou dit gemaakt het? André zou halfpad gekom het. Ek sal dalk so hoog soos die stoel gespring het. Maar is niemand wat dit kon gemaakt het nie. Daar was net een wat het gemaakt het. Christus het het gemaakt. En toe sê hy, ek sal die prijs betaal. I pay the price for you. Nou kan jy dit ook maak. So, die rede hoekom die Heilige Gees ons waarsku, die rede hoekom ons nie moet sonde nie, afgesien van die feit dat ons nie die Heilige Gees wil bedroef wat in ons is nie, daar was die ding hierdie week op Facebook, een vriendin van ons, wat ons baie ken, sy het al hier bedien, ook vraag, kom ons praat een bykie oor vloek. Wat is fout met vloek? Is daar fout met vloek? Nou krijg mens goed wat amper soos een vloekwoord is, en dan krijg mens goed wat kras vloekwoord is. Wanneer die Bijbel praat, as ons die gedeelte lees, waar hy sê dat ek het die duivel soos uit die hemel uit sien val. Ek wil nie eens die woord lees nie, want ek voel dis te kras, ek wil nie dit lees nie, ek sê altyd weerlig. Ek wil nie die woord sê nie, ek sê weerlig. Maar die vrou sê, is dit verkeerd om te vloek? Wat is fout om te vloek? Nou, daar is baie stories daar oor, en baie mense het hulle menings gelig. Hier is ons die kern van die saak. Ek het die Heilige Gees as 'n inwonende Godheid in my. Ek moet my woorde weeg. Ek is 24/7 in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. God se Gees in my. Dit maak het verkeerd. Want ek wil nie hom in die posisie bring waar hy moet hoor wat ek sê nie. Daarom sal ek een wacht voor my mond sit, want ek wil nie hee dat moet gebeur nie. Hoekom wil die Heilige Gees en Vader nie ons besondig nie? Sodat ons nie die vijand een wettige recht gee om in ons leven in te kom en chaos te veroorsaak nie. Want Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Maar Jesus sê, maar ek het gekom dat jylle lewe en dit in oorvloed kan hê. Wat gaan jou beroof van lewe en oorvloed? Die dief gaan by jou kom steel, en hy soek net so'n spasiekie, net 'n openingkie, gee my net 'n klein kans, ek wil net my hand inkry, en dan gaan hy kom, kyk of hy by jou kan steel. God is nie onbekend met die dinge in ons lewe wat verkeerd is nie. Maar dit verander nie sy gesindheid teenoor ons nie. Ek wil dit weer sê, want jy moet dit hoor. God is nie onbekend met wat in jou lewe aan die gang is nie. Hy weet precies wat in jou lewe aan die gang is, maar dit verander nie die feit dat hy vir jou lief is nie. Dit beteken ook nie, jy kan aangaan nie. As jy vir hom lief is, gaan jy alles in jou vermoë doen om hom tevrede te stel. Daarom sê die Bybel, lê die ou mens af en beklee jou met die nuwe mens in Christus Jesus. Amper klaar. Ek wil 'n stelling lees en ek wil hê mooi hoor. Ons beperk God se werk in ons lewens, omdat ons sy gewilligheid om sy vermoë in ons lewens te gebruik, koppel aan ons waarde en ons verdienstelikheid. Kan ek het weer sê? So langs en ek wil hiermee toe. Ons beperk God se werk in ons lewens, omdat ons sy gewilligheid om sy vermoë in ons lewens te gebruik, ons koppel dit aan ons waarde en ons verdienstelikheid. Nou sê ek vir jou, dat die Here wys my, hy wil 'n wonderlike ding in jou lewe doen. Hy wil jou daai finansiële deurbraak gee. Hy wil jou daai goddelike genesing gee. Hy wil vir jou 'n wonderlike ding doen. Eerste gedagte wat die vijand na jou toe bring is, ek dink hy sal dit vir jou doen nie. Dalk sal hy het vir suster so en so doen, maar nie vir jou nie. Sien, ons koppel dit, sy vermoë en sy gewilligheid, aan ons verdienste en ons waarde. Terwyl ons moet sê, as gevolg van die feit dat Christus het klaar gedoen het, wil hy het vir jou doen. Nie jou vermoë nie, nie jou performance, nie jou waarde nie. Sy waarde, sy vermoë, wil hy het vir jou doen. Sien jy, ek en jy mag nie sê, maar ek is nie perfect nie. Dit is nie vir my nie. Hy sien jou perfect. Hy sien jou volmaak.
Hy sien jou 100% in jou gees. Hoor jy? Hy sien dit en hy wil dit vir jou doen. Ek en jy mag dalk nie oorspel pleeg en moord pleeg en steel nie, maar daar is niemand van ons wat perfek is nie. Ons is geleer as kinders, dat as jy sonde doen, dan verloor jy jou saligheid. En dan moet jy eers weer jou sonde gaan bely, en weer tot bekering kom, en dan herstel jy jou verhouding met die Here. Dis ons geleer het. En as dit gebeur dat jy in die proces, voordat jy dit kon doen, sou sterwe, dan gaan jy hel toe. Ek weet nie van jou nie, dis hoe ons geleer is. As jy sonde gedoen het, en jy het onbeleide sonde in jou leven, en jy gaan dood, gaan jy hel toe. Dan is daar een ander groep wat sê, nee, as jy een weergebore kind van die Here is, en jy doen een sonde, dan gaan jy nie noodwendig hel toe nie. Jy sal hemel toe gaan, maar jy gaan jou voordele verloor. Jy gaan nie so nabij in die Vader kan kom nie. Jy sal in die agterste rij moet staan, iewers. Klink het bekend. Is nie waar nie. Ons het een baie goeie man gehad in ons kerk, toe ek net in die bediening begin het, pastoor David Koetser. Hy was ons visie-president op een stadium, en toe vir een kort tydjie was hy die president gewees. En net na sy aftrede, toe ry hy oor een rooi lig. En hy het kop en kop botsing met ander kar, en hy is mos dood. As hier die eerste stelling waar was, beteken dit, hy het oor die rooi lig gery, dit was die nie wet, dit was een fout. Met ander woorde, hy is gaan hel toe. Maar hy kon nie bely het, hy het een fout gewaal. As ek 85 kilometer ry in 'n 80 kilometer zone, en ek kom in 'n ongeluk, en ek gaan dood, gaan ek hel toe. Ek vraag, jy moet kom werk die vraag vir jouself uit. Is dit God? Dis nie God nie. Dis nie God nie. Nou, om 85 kilometer te ry in plek van 80 oor die spoedsgrens en om oorspel of moord te pleeg, is nie precies dieselfde ding nie, maar is al twee verkeerd. Nou, ons het maar nie klein sondes en groot sondes nie. Wat ek vir jou wil sê is, dat ons gaan foute maak. Maar die feit dat jy 'n fout maak, beteken, dit kanselleer nie die feit dat jy 'n kind van God is nie. God het jou lief, hy het jou gered, en hy wil 'n ewigheid met jou saam spandeer. Maar die Bybel sê, Jakobus 2 vers 10, wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Sê jy? Romeine 3 vers 23 sê, ons het allemaal gesondig, en dit ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. Die goeie nuus is, en ek wil jy my nou hoor, die goeie nuus is, God het klaar met sonde afgereken. Toe Jesus Christus gesterf het, in my en jou plek, het hy sonde gekanselleer en geëlimineer. Daar is nie meer 'n skeidsmuur van sonde tussen my en God, wat daar in die Ou Testament was nie. En dit is wat ek sê, en wat ons as die kerk vandag moet verstaan, dat in die Ou Testament was daar 'n skeidsmuur tussen God en die mens, maar toe sê God in Lukas 2, ek wil kom vrede maak met hierdie mens, met die mens op aarde, toe breek hy hierdie muur van scheiding af, en Jesus versoen ons met die Vader, en nou is ons weer een met die Vader, en sonde is nie meer die kwestie nie, sonde is sleg vir jou, sonde is nie goed nie, sonde sal jou beroof en besteel, maar daar is niks wat ons sal kan skei van sy liefde nie. Het ons dit gesing vanmorgen? Wonderlik nie. Niks sal ons kan skei van sy liefde nie. Maar ek en jy moet onsself beskerm teen die vijand en om nie reg, want hy is een legalist en hy is een moordenaar. En hier kom die skrifie wat ons nou weer oor verder meer gaan praat. Hebreërs 9. Gaan lees asseblief hierdie week, Hebreërs 9 en Hebreërs 10, lees om 'n paar keer oor en sien wat sê die Here hiervan, want ons, die kerk van Jesus Christus, praat te min hier oor. Ons wil net vinger wys en sambok en pak gee en slaan, en dit is nie waarvoor die evangelie is. Die evangelie is goeie nuus. Hebreërs 9 vers 11, maar Christus, onthou in die Ou Testament, in die tyd van die tempel, was daar in die tempel twee plekke, die heiligste en die allerheiligste. In die heiligdom kon enige priester enige tyd ingekom het en 'n offer kon bring het vir die mense se sondes. Maar in die allerheiligste kon net een priester eenmaal 'n jaar vir die
volk offer vir die sondes wat hulle nou nie gedek het in die jaar wat by is nie. As dat dalk sondes was wat iemand oorgeslaan het, dan kon hy een, net hierdie een man, eenmaal een jaar in hierdie allerheiligste ingaan, hulle het 'n tou aan sy voet vastgemaak, vir ingeval dat hy dalk God nie behaag het nie, omdat hy een of ander ding in sy lewe gehad het, en die Here tref hom daar dood neer, dan kan hulle hom tenminste met die tou uittrek. Anders moes hy daar gebly het, want niemand anders kon aangegaan het nie, hy so gesterf het as hy aangegaan het, want dit is die allerheiligste. Maar toe kom Christus, en dit is wat hy nou hier sê, maar Christus, wat opgetree het as die hoërpriester van die toekomstige weldade, die dinge wat in die toekomst was, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalwes nie, maar met sy eie bloed, eenmaal in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeg gebring. But through his own blood, having obtained and secured eternal redemption, that is the salvation of all who personally believe in him as Savior. Sê my, hoe lank is ewig? Hoe lank is eternal? 'N ewige verlossing bewerkstellig vir elke een wat in hom glo. Het was nie 'n kort in my verlossing nie, wat net hou totdat jy gesondig het nie, dan moet jy nou weer tot bekering kom en weer, en ek hoor so die mense praat van die broer het afvallig geraak, hy het die Here gedien en toe het hy nou een dag net te veel gedrink en nou is hy afvallig geraak, en dan moet hy weer tot bekering kom, hy moet nou weer en weer, En so kom jy net nergens, jy val en staan op, Paulus op een plek ons by hierdie goed voorbykom en na die volmaaktheid toe oorbeweeg. Christus het eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeg gebring. Sonde is nie net dit wat jy nie mag doen nie, dit is ook wat jy weet jy moet doen, maar jy doen dit nie. Dit staan in Jakobus 4 vers 17. Wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is het sonde. As het waar is dat jy nie met God gemeenskap kan hê terwyl jy sonde in jou lewe het nie, dan is daar niemand wat met God gemeenskap kan hê nie. Dis vir my 'n bevrydende gedagte, dat ek met God gemeenskap kan hê terwyl ek sukkel met iets in my lewe. Want God is gees, en God kommunikeer met my gees. En wanneer ek deur die gees wandel, sê die Bybel, sal ek nie die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees en die gees begeer teenoor mekaar, en jy kan nie doen wat jy wil nie. Maar die goeie nuus vanmôre is, ten spyte van dit waarmee jy sukkel, sê die Here God vanmôre nog vir jou, ek wil gemeenskap met jou hê. Ek wil met jou deel. Ek wil jou hand vashou. Ek sal jou nooit los nie, in elk geval. Ek sal nooit nie. Jesus het vir ons 'n ewige verlossing teweeggebring. Jou verlossing hang nie af van wat jy doen of nie doen nie. Jou verlossing hang af van wat hy gedoen het aan die kruis van Golgotha. Hy het die prys betaal, klaar betaal, volop betaal. En ek en jy is nou vry om vir hom te lewe en te lewe in oorwinning. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie, baie dankie vir die wonderlike, amper te goed om waar te wees, goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus. Vader, dankie dat u ons begeerte om na die vlees te wandel wegneem, wanneer ons in hierdie evangelie van genade glo. Dankie dat u ons die oorwinning gee om oor die slange en skorpioene te triomfeer. Dankie dat u vir ons vry maak van hierdie magte van die vijand en ons in oorwinning plaas. En vanmôre dank ons u Here vir 'n ewige verlossing wat u vir ons teweeg gebring het. Dankie Here dat u dat die evangelie nie net gaan tot die volgende keer dat ek 'n fout gemaak het nie, maar dat die evangelie standhoudend is en ewig is en dat u altyd in my glo. Ons eer u vanmôre vir u guns en u genade. Dankie Here vir geloof en genade, wat ons môre kan balanseer en weet u is ons Vader.
Terwijl ons ons oog gesluit hou en ons hoofde gebuig, wil ek net vanmorgen vraag, en nie uit gewoontheid nie, is hier iemand vanmorgen in hierdie gebouw wat kan sê, wat wil sê, pastoor, ek het nog nie Jesus Christus se offer in my leven aangeneem nie. Ek wil vanmorgen Jesus Christus se offer aanneem en my geloof in hom plaas, sodat ek weergebore kan word en die Heilige Gees kan ontvang. Is daar so iemand, steek net vandag jou hand op, hoog op en dan gaan ek vir jou gebed doen. Is allemaal gereed. Ek sien aan, baie dank, dit sak maar weer. Vader, ek ken vanmorgen die harte van manne en vrouwe. Jy het die hand gesien wat opgegaan het, Here. My gebed is vanmorgen, dat jy die hand nou sal vat en stuif sal vasthou. As daar ander is wat sê, ek wil my geloof in Christus plaas, en bid ek, Here, dat jy ook nou hulle hande sal neem, en dier die Heilige Gees nou, hulle hele gees sal beset, dat die liefde, die blydskap en die vrede, die kalmte van die Heilige Gees nou hulle deel sal word, en dat hulle hoop en vertroue totaal en al in U sal plaas. Dankie vir die liefde, Here. Ons eer U vanmorgen daarvoor.